Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na Jesus se woorde na sy opstanding uit die doodheid. En ons is hier teen die einde Johannes 20:23. Hoor hierdie woorde, hy sê: "Wanneer jy hulle mense help om hulle verhouding met God reg te maak, sal hulle verhouding met God reg wees. God sal hulle sondes nie teen hulle hou nie. Maar as mense nie luister wanneer jy met hulle oor hulle sondes praat nie, kan jy maar hulle sondes teen hulle hou. God sal dit ook doen." Hierdie is die woorde van God sal vergewe. As ons vir mense die goeie nuus vertel, die kruisdood van Jesus vertel, dat hy die prys betaal het en mense glo dit en vat daai woorde, dan sê hy dan vergewe God hulle sonde. Maar as mense arrogant is en sê ek het dit nie nodig nie, ek is nie sulke slegte mens nie, ag almal doen maar sonde, en as mense slim antwoord het, sê hy God vergewe nie daai sonde nie en God hou dit teen hulle. So kom ons fokus op die positiewe. Kom ek en jy vertel vir mense van hierdie liefdevolle God wat sonde vergewe, mense nuut maak, verhoudings nuut maak en jou tweede, derde, vierde, vyfde kanse gee in die lewe. Kom ons vertel hulle van hierdie liefdevolle God wat sonde vergewe. Ook joune, ook myne vandag. Kom ons sê dankie daarvoor dat ons daai genade ontvang het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U die Vader is wat ons sondes vergewe. Dankie dat U dit nie teen ons hou nie. Here, U gee vir ons nuwe lewe, nuwe kansse, nuwe geleenthede, nuwe getuienisse. U vergewe ons sonde. Here, help ons om dit ons boodskap te maak elke dag van ons lewe oor hoe goed is U vir ons. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi môre ons eredienste. Jy kan dit stream, ons het Facebook, al daai plekke. Ons is ook op SABC 2 11:00, so jy kan die dienste saam met ons volg. Goed gaan, sien jou weer.